Johannes 10 vers 28 sê en ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Jesus wat hier praat. En jy sien, Jesus verklaar homself die skaapwagter. Hy ken elkeen van sy skape en hy roep elkeen van ons by ons naam. Hy lei ons na waters waar daar rus is en na groen weivelde. As ons so gewoond geraak het aan sy stem, sal ons nooit afdwaal en 'n vreemdeling volg nie. Hy het ons so lief dat hy sy lewe vir ons neerlê en dan is die woord baie duidelik, niemand sal ons ooit uit sy hand uit kan ruk nie. Veilig in sy hand kan ons verseker wees dat niks ons kan aanraak wat nie gefilter is deur die vingers van ons hemelse Vader nie. Hy beloof om ons krag te gee en ons te help in elke situasie en 'n ferm greep op ons te hou volgens Jesaja 41 vers 10. Vir ons wat die goeie herder volg, vir ons bewaar hy, vir ons bied hy skuilings, vir ons beskerm hy en voorsien hy. Laat Abba Vader net toe om jou in sy hand te hou vandag, my vriend. Hier sal jy veilig wees. Here, baie dankie dat U alles in U hande hou. Here, dankie dat U elkeen van ons, U skape se lewens in U hand het. Dankie dat niks ons daaruit kan ruk nie. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.